Ons vriende by iGlide bied groot besparings hierdie komende Black Friday, maar voor ons daarvan uitvind, het ons ook 'n boodskap van die sanger Liesel Pieters. Hallo julle, dit is Liesel Pieters hierso en ek wil julle gou-gou sê julle moet asseblief iGlide gaan uitcheck. Hulle is fantasties, hulle het die beste goed van kinders tot vir groot mense. Julle gaan nie spyt wees nie. iGlide.co.za, gaan maak 'n draai by hulle webtuiste. Hulle het van 'n elektriese karretjie vir kinders tot 'n golf elektriese karretjie wat jy in styl op die golfbaan kan gaan rondry. En natuurlik het hulle ook 'n estate glider. Julle, dis fancy, dit is baie cool. Gaan maak 'n draai by hulle webtuiste iGlide.co.za. Julle gaan nie spyt wees nie. Cheers. Baie baie dankie Liesel en Sumari Bekes het ons nou kom vergesel hier in die ateljee. Goeiemôre en baie welkom. Goeiemôre. Van iGlide af. Lekker opgewonde oor die Black Friday wat voor lê. O, oh, verskriklik. Kyk, dit is al besig, maar ons kla glad nie. Nou ons almal dink Black Friday is net noodwendig Vrydag, maar julle het al regtig die afgelope week al of maand, hoe werk julle? Julle hardloop met hom hierdie special moet posvat. Ja, ons het plaks van net om vir die Black Friday het ons besluit ons gaan dit die hele maand doen. So dit is die hele maand van November. Ons wil al ons kliënte kans gee om te kan koop. So ons run ons specials nogal lank. So maar nee, dit gee mense genoeg tyd, want ek weet baie mense kyk eers, dan wonder hulle daaroor, dan gaan hulle weer terug en dan wonder hulle nog 'n bietjie daaroor en dan maak hulle eventually die oproep en dan as jy weer sien, dan stap hulle daar met 'n produk daar weg. Dit is so gelukkig ons kan sien wie almal gekyk het op ons Shopify, so ons volg op en hoor, is daar iets, is daar vrae? Ons probeer reg om die kliënte te help om die regte keuse te maak, want dit is duur produkte. En ek meen wat hierdie produkte ook by uitstek besonders maak, is dat julle rugsteen het. Ek meen julle het na die tyd kan julle kom, mense kan sê, "Wel, ons het 'n probleem gehad," julle kan dit vir hulle uitsorteer. Is nie net van sorry nee, lees die fynskrif nie. Ja, so ons nadiens is absoluut fantasties. Ons kan enigiets regmaak, maak nie saak wat die probleem is nie. So is daar ietsie anders wat julle hierdie week gaan doen of buite nou maar net die Black Friday special uit te trek? Ja, so ons het besluit om vir ons spesiale kliënte en gaste. En dis almal van ons, baie dankie. Het ons besluit ons gaan 'n ekstra 5% afslag gee op die special pryse wat alreeds aan die gang is. So almal moet asseblief hulle fone en hulle penne uithaal. Nog 'n ekstra 5%. Ja, so ons gaan vir julle 'n kodetjie gee. En daai kodetjie kan julle gebruik van vanoggend af tot en met môre aand middernag. Daar sê, so jy moet nou mooi ingeskakel bly vir hierdie kode. Dit is van vandag vanoggend nou, ja, die 25ste November die oggend tot môre middernag. Ja, middernag. Middernag van die 26ste. Dis korrek. Right, het ons die kode? Ons het die kode. Is Luister, julle reg? Skryf daai kode neer. Hier gaan ons. En dit is so in hoofletters GM. GM. Ek dink dit staan vir goeiemôre of dalk good morning. Miskien. Luister, ek wil net gou-gou ook hoor, hierdie Black Friday special, is dit dan tot die einde van die maand aan die gang of net tot die einde van Vrydag? Ek meen jy het nou gesê van die ekstra 5%, maar wat die ander ook aanbetref, gaan dit tot So dit gaan aanhou tot die 30ste November toe. En dan natuurlik as ons in Desember ingaan, sal daar nuwe goedjies wees wat ons special gaan. Julle is altyd aan die voorpunt van innovasie en die produkte ook. Hierdie produkte is natuurlik almal elektronies. Ja. Wie vind meeste aanklank by dit? Is dit maar die paas wat 'n bietjie die kinders, die kind in hom kom wakker maak en dan soos die karretjies vir hulle seuns koop of vir die Ek sal nie dogtertjies? regtig sê dis net die paas nie. Ek moet sê die ma's raak net so opgewonde veral as hulle in die winkel inkom. Maar ek dink dis die kinders ook, want hulle sien dit by hulle maatjies, so dan vertel hulle hulle ouers. En almal moet kom koop. Daai Kersfeessak moet vol, daai Kersfeessak moet vol. Is daar enige tyd, jy weet hulle sê dis dit mos ook nou silly season en so aan, maar ek meen iGlide is altyd daar. Dit is nie nou noodwendig nou wat 'n ou op hierdie special moet fokus nie, maar wat die silly season ook aanbetref, dit gaan maar rof. So doen julle aflewering? Ons doen wêreldwye aflewering, so landwyd. En ons koeriermaatskappye lewer eintlik in die klein dorpies ook af. So of jy nou by jou huis is en of jy op 'n vakansieoord is, ons kan enige plek aflewer en die bonus is aflewering is gratis. Jy sien, so dis lekker. Nou het pa en ma dalk al reeds op vakansie gegaan en hulle moet nou daai laat inkopie doen. En dan kan hulle net ingaan op julle webtuiste. Hulle kan. En daardie webtuiste is? Is www.exclusivebrandsonline.co.za. Fantasties. En watse produkte het julle alles? Ek meen, hierso het ons maar 'n handvol wat hierso in die studio saam met ons is, onder andere. Ja, so ons het die scooters en die hoverboards, en die karretjies en dan vir die groot mense ook het ons die gliders en die estate carts. Hulle is nogal baie populêr. Dis 'n lekker produk om mee rond te ry, veral op die vakansieoorde. Ek moet sê, die glide is vir my baie veiliger as die hoverboard. Ek weet nie, ek dink 'n ou se center point of gravitation of iets verander soos wat hy ouer word. Dit doen, maar die lekker ding met die nuwe hoverboards is hy self-balancing. So jy hoef nie jouself op te hou nie. Hy hou jou mooi regop. Jy moet net vorentoe en agtertoe om hom te laat So nou kan hulle eintlik vir die hele gesin elkeen 'n hoverboard koop. Eintlik. Hè? Ja. Vir alles daai. Okay, so ek daag dan vir Liesel uit wat vir ons die mooi video gemaak het. Ek het nou al gesien hoe lyk ek op die gliders. So kom ons kyk hoe lyk ons op die hoverboards. Dit klink so goeie idee. So met die baie baie dankie en ek is seker die mense gaan vir julle oorval net met hierdie spesiale aanbieding en daar's 'n ekstra 5%, nê, wat jy ook kan afkry en die spesiale kode is hoofletters GM. Onthou hom, hoofletters GM. Mag hy Kersfees sakke vol wees, mag julle rondhardloop en ek is seker julle gaan goeie ondersteuning kry by iGlide. Besoek hulle gerus op hulle webtuiste. Daar's ook natuurlik 'n nommer wat jy kan skakel. Ons gee en deel al daardie details ook op die skerm. Bly ingeskakel, want net hierna gesels ons en vind ons bietjie meer uit oor die Tears Foundation. Dit alles en nog meer net hier.